Hallo en welkom by Nagskof. In môre se Republikein vier ons saam met Suid-Afrika Afrikaans 100 in ons eie manier. So Afrikaans 100 is natuurlik die vaandel waaronder die 100 jaar vieringe van die erkenning van Afrikaans as 'n landstaal in Suid-Afrika gevier word. So daar's verskeie datums in die geskiedenis van Afrikaans. Ons weet Afrikaans word honderde jare lank reeds in Namibië gepraat, wat nog te sê van Suid-Afrika. Maar die Afrikaans 100 vieringe vier die 100 jaar herdenking van die eerste amptelike erkenning wat Afrikaans as 'n taal van 'n regering ontvang het. Ons almal het verskillende datums wanneer dit kom by Afrikaans. My datum wanneer dit kom by Afrikaans is iewers daar in 2000, in die jaar 2000. En daar's baie verskillende datums vir Afrikaans en vir hoe Afrikaans in verskeie dele en streke jy weet, ingekom het en mense dit begin aanneem het. So hierdie is die 100 jaar herdenking van die dag wat Afrikaans amptelik deur 'n regering erken is. So, daar's groot vieringe in Suid-Afrika en ook hier in Namibië het ons gaan kyk na hoe ons Afrikaans aangeneem het en dit ons eie gemaak het en ons eie woorde en terminologie ontwikkel het vir Afrikaans en dat dit so 'n lingua franca geraak het waar baie Namibiërs oor kultuurgrense, rasgrense, al wat 'n grens heen is, streekgrense, praat ons Afrikaans en ons het dit in gemeen met mekaar. Ons het ook daar gaan kyk na die Rehoboth Afrikaanse Hiphopfees wat die afgelope naweek plaasgevind het. Dit dan nou nie 'n amptelike viering onder Afrikaans 100 nie, maar tog 'n viering van 'n aard van Afrikaans en hoe ons Afrikaans praat en hoe veral in hiphopkringe daar Afrikaans gepraat word. Drie kletsrymers het daar met ons gesels en meer gedeel natuurlik oor hulle loopbane en hulle musiek en dit wat hulle musiek vir hulle beteken, maar ook dit wat Afrikaans in hulle musiek vir hulle beteken. Hulle is ook Vrydag aand om 8uur op Uitspeel, Kletskompas se susterprogram. So daar kan jy ook hulle geselsies kyk en vir jouself hoor wat Afrikaans vir hulle beteken. Maar vir nou gaan kyk ons na 'n stukkie musiek van GSG Namibia, een van die kletsrymers waaroor jy meer kan lees in Môre se Republikein. Is jy ready? Is jy